Het jy al gesien hoe word 'n kat opgelei? Hier is 'n poging. Jana Lisa Alina wil vir kat Nyashka oplei om deur daardie hoepel te spring. Dink julle dit gaan gedoen word? Ja, dit is sy het al baie Wag, sy vat daai hou. Ja, sy het al baie keer oorgespring en sy Hou die mikrofoon stil. en partykeer wil sy is sy te lui om oor te spring. En wat moet jy alles doen? Wat moet jy, wag, kom druk hom daar vas. Ek gaan nou- So ons sê ks, ks, Njaska en dan sê ons spring en dan moet sy spring. So partykeer is sy so 'n bietjie slim en dan klim sy onder die ding, maar sy word al gewoond en sy ken al dit, so sy spring al so. Sy spring vinniger en vinniger en so sy maar die eerste keer het het baie lank gevat vir haar om deur hierdie ding te spring. Eers het sy Deur die hoepel. Ja, toe het sy eers het sy net geklim. Toe het ons dit hoor en hoor en hoor gesit. Toe die eerste keer het sy gespring. En gaan sy, hoeveel keer gaan sy nog moet spring? Wat doen julle nou met haar? Is al maag is seker vol Vol van wat? van die Van die snoep. van die pilletjies. O. En wat dink jy, Lisa, wat het jy haar geleer? Sit die mikrofoon. Ek Wat sit hom daarin? Die mikrofoon. Papa moet nie my afneem. Okay. Ek het net gewerk. Jana en Aline, ag, ek bedoel mamma en Jana het haar met haar geleer en dit was nog eksamentyd. Dis hoekom het ek vir my eksamen geleer en dis hoekom het ek nie Janaska geleer nie en ek wou ook haar geleer het. Van Jaska. Klaar. Goed. En jy? En daar hou ek nou die mikrofoon vas. En so Jana, Lisa en Alina was hier gewees om van Njaska te leer. En hier is Njaska weer. Wys 'n bietjie vir ons wat gaan. Papa, ons moet gou die woorde wys. Ons moet gou die woorde. Так, Лиз, ты будешь говорить? Я буду говорить. Сейчас. Быстро. Она уже уходит.